Kerkgemeenskap, ek hoop het gaan goed met jou, ek hoop jy het 'n paar wonderlike dae agter die blad. Dit is 'n wonderlike voorreg om saam met julle te kan wees en om hierdie baie moeilike tema aan te pak. En met die genade van die Here groei hierdie kanaal nogals teen 'n geweldige spoed. Nou vir ander mense is dit dalk nie verskriklik baie nie, maar ons is nou al so 3 maande weer aan die gang. Ons is nou by Maart, ja, 3 maande, Januarie, Februarie, Maart. En ons het so plus minus 40 subscribers bygekry van die begin van die jaar af. Daar's van die video's wat al oor 1000 views gekry het, kyke. En dit is absoluut genade, want dit beteken dat die woord kom daar buite en die gesprekke kom daar buite en 'n tema wat nogals baie by my uitgekom het, en is 'n moeilike een, is hoekom lewe ek nog? Nou, ek wil van die begin af, of sommer van die begin af wil ek net sê, jy weet, wees asseblief wel bewus van die feit dat ek is nie 'n dokter nie, ek is nie 'n sielkundige nie, ek is nie 'n psigiater nie, ek is 'n predikant. So my benadering is vanuit die woord. Asseblief, as jy voel dat jy moet by jou dokter uitkom, of by 'n sielkundige of by 'n psigiater, asseblief doen dit. Ek self sien 'n sielkundige, dit is vir my brood nodig, en met alle respek, dit het my lewe heeltemal verander. Dit is wonderlik. Dit is wonderlik om toegerus te word deur so 'n persoon wat geleerd is in daardie veld. So asseblief, hierdie video is uitsluitlik pastorale versorging en pastorale kennis en skrifgetuienis van hoe ons hierdie vraag gaan tackle. Hoekom lewe ek nog? Nou, kom ons stel dat dit net so, ek sukkel vanoggend met my woorde. Hoekom sal ons hierdie vraag vra? Hoekom sal jy hierdie vraag vra? Hoekom lewe ek nog? Nou, ons almal het unieke omstandighede, dalk is ons besig om deur iets te gaan, dalk is ons besig om te worstel met dinge. Meeste van die kere wat ek hierdie vraag hoor, hoekom lewe ek nog, is dit wanneer daar iemand is, 'n man wat miskien 'n vrou verloor het, of 'n vrou wat 'n man verloor het, afgestaan het aan die dood. Dalk was daar 'n selfmoord. Enige iets soos dit kan mense laat dink, maar luister, maar wat is my doel? Het ek nog 'n doel? Hoekom lewe ek nog? En dit is 'n baie moeilike tema, so voordat ons hierdie tema gaan tackle, voordat ons gaan kyk na die skrif, en ons gaan net kyk na een teksgedeelte vandag, net vir vandag, want ek dink is nogals redelik gelaai. Kom ons sluit net die oë en kom ons bid saam. Ons Vader wat in die hemel is, Here, ek wil bid vir elke persoon, ek wil bid vir elke persoon wat luister vandag. Vader, U ken ons harte, U ken ons gedagtes, U weet waardeur ons gaan, U weet wat elkeen se omstandighede is, soos wat hulle nou hierdie boodskap luister. Here, wees asseblief saam met hulle. Here, dat ons altyd sal terugdraai na U woord toe, en dat ons antwoorde vanuit die woord sal kry. Gee dat ons volgens U wil sal leef, en tot eer van U naam, en alles wat ons doen, om Christus ontwil. Amen. So, hoekom lewe ek nog? Ek dink, dis 'n baie belangrike vraag. Soms is ons op 'n plek in ons lewe wat ons net, jy voel tussen niks en nêrens, en wat doen jy? En dalk werk jy en dalk doen jy 'n klomp goeders, maar jy voel ek kry niks gedoen nie, ek voel nie ek lewe nie, ek voel nie ek het 'n doel nie. Vir my is dit altyd baie belangrik om terug te gaan en vir die persoon te sê, weet jy wat, vir jou lyk dit dalk asof jy nie iets doen nie, maar vir 'n ander ou lyk dit dalk weer asof jy verskriklik besig is en verskriklik baie goeders doen. So, ons moet altyd kyk, wanneer ons in ons omstandighede is,
gee 'n tree terug en kyk 'n bietjie van buite af. Wat is aan die gang in jou lewe? En kyk 'n bietjie van buite af waar jy oral betrokke is, wat jy oral doen. Partykeer is dit ook net nodig vir ons om 'n tree terug te gee en te sê, wag, partykeer is ons net ook moeg. Ek het dit ook nou beleef in die afgelope 2-3 weke, jy weet, ou raak net moeg. En dit gebeur met ons almal. So, dit daar gelaat. Dis belangrik dat ons moet weet dat ons moet ook rus. Daar word vir ons rus gegee. Daar is vir ons 'n rusdag gegee 1 keer 'n week om die woord van die Here nie net te ondersoek nie, maar dit na te dink, om te gaan na 'n gemeenskap van gelowiges toe om daar gevoed te word. So, daar is basiese goeders wat basies is, maar wat ons nie altyd toepas nie. So kom ons begin dalk net daar. Maar kom ons vra daai vraag, hoekom lewe ek nog? Wat is my doel? En ek wil vandag net een teksgedeelte gebruik daarvoor. Ek weet daar is honderde teksgedeeltes wat ons kan gebruik, maar kom ons gebruik hierdie teksgedeelte, Efesiërs 2. Daar staan, ek gaan nou die ding optel. Daar staan, julle was dood as gevolg van julle oortredings en sondes wat voorheen julle lewenswyse gekenmerk het. Julle het gelewe soos hierdie sondige wêreld en julle laat lei deur die vors van die onsigbare bose magte, die gees wat daar nou aan die werk is in die mense wat aan God ongehoorsaam is. So het ons trouens vroeër ook almal gelewe. Ons is deur ons sondige begeertes oorheers en het gedoen net waartoe ons liste ons gelei het en wat in ons gedagtes opgekom het. Vanweë ons sondige natuur sou ons net soos die ander mense deur God gestraf moes word. Maar God is ryk in barmhartigheid en het ons innig lief. Hierdie is soos 'n omdraaivers, 'n skarniervers, maar God is ryk in barmhartigheid en het ons innig lief. Deur sy groot liefde het hy ons, wat dood was as gevolg van ons oortredinge, saam met Christus lewend gemaak. Uit genade is julle gered. Ja, in Christus Jesus het hy ons saam met hom opgewek uit die dood en ons saam met hom 'n plek in die hemel gegee, sodat God ook in die tye wat kom sou laat sien hoe geweldig groot sy genade is deur die goedheid wat hy in Christus Jesus aan ons bewys het. Nou luister hiersom. Julle is inderdaad uit genade gered deur geloof. Hierdie redding kom nie uit julle self nie, dis 'n gawe van God. Dit kom nie deur julle eie verdienste nie en daarom het niemand enige rede om op homself trots te wees nie. Nee, God het ons gemaak wat ons nou is. In Christus Jesus het hy ons geskep om ons lewe te wy aan die goeie dade waarvoor hy ons bestem het. So, dis baie belangrik. En hierdie teksgedeelte, dit is vir my 'n baie kosbare teksgedeelte, want dit is die eerste teksgedeelte wat ek as 'n predikant, 'n volwaardige predikant gepreek het. En hierdie teksgedeelte gaan oor 2 dinge, kan in 2 dele opgedeel word. Eerstens die feit dat ons dood was as gevolg van ons sondes, al die oortredinge, ons het net gedoen waartoe ons liste ons lei, en dan die tweede gedeelte van hierdie hoofstuk, hierdie perikoop. Nou 'n perikoop is 'n afgebakende gedeelte waarop ons fokus. Die tweede gedeelte van hierdie perikoop word afgebaken deur vers 4. Maar God is ryk in barmhartigheid en het ons innig lief. Daar leer ons en daar hoor ons, God het ons ryk, God is ryk in barmhartigheid en het ons innig lief. Dan leer ons van sy liefde, die feit dat ons in Christus lewend gemaak is, uit genade is julle gered. Dan kom ons deur na die indikatief toe hier by vers 8, 'n baie eksplisiete indikatief, julle is inderdaad uit genade gered deur geloof. Hierdie redding kom nie van julle self nie, dit is 'n gawe van God. Dit kom nie van julle eie verdienste nie. Daarom het niemand enige rede om op homself trots te wees nie. So, dit gaan nie oor my nie. Dit gaan nie oor dit wat ek wil hê nie, dit gaan nie oor dit wat ek wil doen nie. Dit gaan nie oor my roem nie, dit gaan nie oor my eer nie, dit gaan nie oor my glorie nie, dit gaan oor God. Nou luister hier vers 10, en dis 'n opdrag, is 'n imperatiewe. Nee, God het ons gemaak wat ons nou is. In Christus Jesus het hy ons geskep om ons lewe te wy aan goeie dade waarvoor hy ons bestem het. Hoekom lewe ek nog? Want God wil hê
Jy moet sy wil uitleef. Wanneer God klaar is, wanneer hy bestem dat jou lewe tot 'n einde moet kom, dan sal jou lewe tot 'n einde kom. Ja, ons gaan deur donker tye. Ja, ons gaan deur donker dae. Ja, ons gaan deur tye wat ons worstel en wat ons wonder en wat ons vra soos, maar hoekom? Hoekom is ek nog hier? Wat doen ek hier? Waarmee is ek besig? Ek voel net ek doen niks. Luister hierso. God het ons gemaak wat ons nou is. Onthou, ons lewe nou in verbondenheid met Christus. Ons lewe nou in 'n nuwe lewe. Dis nie my lewe nie. My lewe is 'n offer. My lewe is vir God. So ja, ons gaan deur moeilike dinge. Maar as ek die vraag vra, hoekom lewe ek nog, of wat is my doel? In Christus Jesus is ons geskep om ons lewe te wy aan die goeie dade waarvoor hy ons bestem het. In vandag se tyd is ons baie gefokus op die ek moet dit, ek moet verskoon, ek moet dit, ek moet dat, ek moet sis, ek moet so like, ek moet so aantrek, ek moet so karre, ek moet so huise, ek moet so fone, ek moet bla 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 bla. En dit dryf ons na 'n plek toe waar ons nie meer vra, maar wat verwag God van my nie, maar ons is meer gefokus op, wat kan ek hier uitkry? So wanneer ons deur moeilike tye gaan, dan is dit vir ons uiters moeilik. Wanneer ons deur moeilike tye gaan, dan sê ons maar, ek gaan deur hierdie moeilike tye, ek beleef al hierdie verskriklike dinge. Hoe moet ek? Hoekom lewe ek? En alhoewel dit moeilik is om te hoor, is dit 'n groot stuk genade om te weet dat ek maak nie saak nie. Daar was 'n ou lewe, was besmet met die sonde, en daar is 'n nuwe lewe nou. Hoekom? Want God is ryk in barmhartigheid en hy het ons innig lief. Hoekom lewe ek? Ek lewe want God wil hê dat ek hier moet wees. Hoekom lewe ek? God het ons gemaak wat ons nou is. God het jou gemaak wat jy nou is. In Christus Jesus het hy jou geskep om jou lewe te wy aan goeie dade waarvoor hy jou bestem het. Dit is hoekom jy nog hier is. Nou, baie mense is in baie situasies, ja, maar Wouter, weet jy wat? Jy ken nie my situasie, jy ken nie my omstandighede nie. Jy weet nie waar ek is nie. Ek het al met 'n paar mense hierdie pad deurgestap, waar hulle byvoorbeeld 'n geliefde verloor het, afgestaan het in die dood, skielik nie, en dit is 'n vraag wat altyd na vore kom, maar hoekom lewe ek nog? Wat is my doel? Want ons baie seer en ons baie pyn. En dit vat tyd. Maar soos wat tyd aanstap, en soos dat ons weer integreer in die samelewing in, en soos dat ons weer besef, maar weet jy wat, daar is nog goed wat die Here wil hê ek moet doen. So besef ons, maar my tyd is nie God se tyd nie. So dalk is dit beter om nie die vraag te vra, maar hoekom lewe ek nog nie, of wat is my doel nie, maar meer, Here, wat is U wil vir my nog? Wat wil U vir my wys? Wat wil U hê moet ek nog doen? Ek weet ek lewe in verbondenheid in Christus, ek leer dit in die skrif, ek weet, ek het ten minste een genadegawe gekry, later in Efesiërs leer ek dit, ek weet, ek deel in die liggaam van Christus, ek weet, Christus is die hoof, die kephale, is die Griekse woord vir hoof, van hierdie liggaam. Elke persoon het sy unieke deel. Dit is so hartseer om te weet dat baie mense nie weet wat hulle genadegawes is nie. En Efesiërs leer dit vir ons het almal ten minste een. Baie mense het meer as een. Maar ons almal het ten minste een. Dit beteken nie jy hoef voor mense op te staan of 'n YouTube kanaal te begin of daar
waar ook al te gaan staan en te praat of wat ook al, of 'n sendingsreis te doen, nie glad nie. Dit beteken net ons almal het 'n genadegawe, ons almal het iets waarby ons gelowiges kan opbou, waarby ons daai liefde van Romeine 13 kan uitleef. Dis 'n lewe van dankbaarheid, want wanneer ons hierdie lees, dan besef ons, God het my regtig gered. Hy's ryk in barmhartigheid en hy het my innig lief. Hy het hierdie dood, hierdie lewe wat eintlik die verdoemenis verdien, het hy gevat. En uit genade alleen is dit nou 'n lewe van dankbaarheid. Want ek besef, Here, en ek wil hê jy moet regtig nou sit en dink, want maak jou oë toe, pause hierdie video, wat ook al jy moet doen, sit net en dink hoe die Here vir jou sorg. Die afgelope tyd tref het my verskriklik baie. Ons word wakker, ons eet, ons het 'n huis, ons het liefde, ons het vreugde, ons het krag, ons het water. Ons het so baie dinge. En hierdie is niks soos wat die liefde wat God vir ons gewys het in Christus nie. Dis die grootste seëning om te kan weet, maar Jesus het vir ons gesterf. Hy het betaal. Openbaring sê vir ons, maar ons is spierwit gewas met die bloed van Christus, met die bloed van die lam. Ek weet nie waar jy nou is in jou lewe nie. En ek weet nie waardeur jy gaan nou nie. Maar dit is belangrik vir jou om te hoor dat God het 'n plan vir jou. En as jy dalk vra, maar wat is daai plan? Jy ken nie my omstandighede nie. Efesiërs 2 sê, God is ryk in barmhartigheid en hy het jou innig lief. Hy het jou gered. Is klaar gedoen. Christus Jesus se dade aan die kruis, die vervloeking wat hy gedra het, is klaar, is verby. Die rekening is betaal. God se wil. Dit is waar volgens ons moet leef. Vers 10, God het ons gemaak wat ons nou is. In Christus Jesus het hy ons geskep om ons lewe te wy aan goeie dade waarvoor hy ons bestem het. Dit hoef nie 'n skenking van geld te wees nie, dit hoef nie 'n preek te wees nie, dit hoef nie wat ook al te wees nie. Partykeer is dit net 'n woord van bemoediging. Partykeer is dit net 'n vriendelike hallo aan iemand. Ons weet nie waardeur mense gaan nie. Ons weet nie wat mense beleef nie. Partykeer is dit net, en ek het dit in die afgelope tyd baie beleef, weet jy wat, kan ek vir jou bid? Dis moeilik om te verstaan waardeur mense altyd gaan. Is omtrent onmoontlik om te weet waardeur almal gaan, maar is makliker om almal te hanteer asof hulle deur iets gaan. En dis belangrik. Dis belangrik dat ons weet God het 'n plan vir ons. Dis belangrik dat ons weet hy's ryk in barmhartigheid, hy het ons innig lief, hy het sy seun reeds vir ons gegee. Ons is nie meer dood in die sonde nie. Dis belangrik dat ons weet dat hy het ons gemaak wat ons nou is. Ja, ek weet dit gaan moeilik. Ek weet, soms sukkel 'n ou en soms wonder 'n ou, jy weet, ja, wat is my doel? Maar hou vas aan die woord van God. Weer soos wat ons die laaste keer ook gesê het, Johannes 16 vers 33, waar die Here Jesus praat met sy disippels. Dis altyd vir my so fantastiese vers. As jy nog hierdie video gekyk het, jy gaan kyk hom asseblief. Johannes 16 vers 33 praat die Here Jesus met sy disippels en hy sê, dit sê ek vir julle sodat julle vrede kan vind in my. In die wêreld sal julle dit moeilik hê. In die wêreld sal julle dit moeilik hê, maar hou moed, ek het die wêreld klaar oorwin. Dit gaan moeilik gaan. Ons moet dit weet. Ons gaan soms daai vraag vra, maar
Hoekom is ek nog hier? Wat is my doel? Gelowige hou moed. Die wêreld is klaar oorwin. Die Here Jesus sê dit hier vir sy disippels. Hy sê dit vir ons hoor dit. Met die genade van die Here werk die Heilige Gees binne in ons, is hy binne in ons leer dit in Romeine 8. En hy getuig van hierdie waarheid in ons lewens. Hou moed. En asseblief, hou aan om vir my die boodskappe te stuur. Want elke keer as iemand vir my boodskap stuur, dan is dit so lekker om te weet dat ons kan saam bid. Dit is so 'n wonderlike voorreg vir 'n gemeenskap van gelowiges wat ek nou besef het reg oor die land is, dat ons vir mekaar kan bid, dat ons mekaar kan opdra in die genade van die Here. Gelowige, dalk vra ons daai vraag, wat doen ek nog hier? Wat is my doel? Jy weet, ek gaan deur al hierdie goed en ek weet dalk nie, ek wat Wouter is weet dalk nie waar jy gaan nie. Onthou vandag, God is ryk in barmhartigheid en hy het jou innig lief. Ons was dood in die sonde, ons is nou lewend in Christus. Dis 'n tema van dankbaarheid. Ek is so dankbaar, maar wat moet ek doen? God het ons gemaak wat ons nou is. Hy het ons gemaak wat ons nou is. En hoekom? Om ons lewe te wy aan goeie dade waarvoor hy ons bestem het. Hou vas aan die liefde en die waarheid van God. Waar ook al jy is en waar ook al jy deurgaan, weet dat God is ryk in barmhartigheid en hy het jou innig lief. Hou vas in sy woord. Dit gaan nie altyd goed gaan nie. Dit gaan moeilik gaan. En vir enige prediker wat sê, dit gaan net goed gaan en tik net amen en gee net nog geldjies en wat ook al, kom weg. Want die Here Jesus sê self, in die wêreld sal julle dit moeilik hê, maar hou moed. Hy het die wêreld klaar oorwin. Kom ons bid saam. Vader, U ken almal se harte, se gedagtes en se woorde. Ek wil bid en vra, wees asseblief saam met elkeen wat hierdie boodskap hoor, elkeen wat moeg is, elkeen wat uitgeteer is, elkeen wat worstel. Dankie Here dat ons weet, U het ons geskep vir 'n rede. Al gaan dit hoe sleg, het ons die voorreg om te weet, ons is dood in ons sonde, maar U is ryk in barmhartigheid en U het ons innig lief en U het U seun vir ons gestuur. En ons kan ons lewe wy aan U in goeie dade. Hou almal styf vas, Here, en gee dat ons U wil sal uitleef, dat ons sal vashou in U woord, selfs in die donkerste dag. Om Christus ontwil. Amen. Kerkgemeenskap, sterkte vir dit wat voor lê, wat ook al jy nou deurgaan, asseblief skiet vir ons 'n boodskap op Facebook of op die WhatsApp, dat ons vir jou kan bid, en mag dit ook vir jou 'n geseënde week en naweek wees. Vrede vir jou.